al mijn tools hier neerzet. Ik geloof ons al volgende week een nieuwe podium mee. Prijs die Heere. Ek wil vanochtend met julle so'n bietjie gesels oor die nagmaal. En die thema van die woord wat ek met julle wil deel vanochtend is uit 1 Korintiërs 11 vers 26 wat hy sê, so dikwels as wat julle hierdie brood eet en hierdie beker drink. Dis die thema. So kom ons bid net saam. Vader, ek dank u vanochtend vir die woord. En dis iets wat ons op een gereelde basis doen, is om nagmaal te hou. En daarom bid ek vanochtend dat u ons net verder sal verlig ten opsigte van die nagmaal. Dat u ons geestelike oë sal oopmaak om te kan sien en te kan verstaan, sodat dit vir ons realiteit sal wees, dit vir ons sal wees wat waarvoor u dit ingestel het. En dit is my gebed, dank jy Heilige Gees dat u vir my help en dat u ons geestelike oë oopmaak vandag. Ons bid daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek het vir myself ten doel gestel om werklik te verstaan. Skies, Rewijn, die jong mense moet asseblief uitgaan. Hulle gaan daar nagmaal hou. So alle jong mense, skies, Rewijn. Dankie. Oké. Okay. Ek het jare gelede myself ten doel gestel om te werklik te verstaan waaroor die nagmaal gaan. Nou, die gereformeerde theologie gesê het, praat van die sakramente. Nou, ek wil nie sê, dis iets daaromtrent sê nie, maar dis twee dinge wat ingestel is, wat eintlik met die fysische te doen het, en dis die doop is die een ding, en die nagmaal is die ander ding. En ek het vir myself gesê, ek wil verstaan waaroor gaan dit. Wat was Jesus, wat het Jesus bedoel, wat was in sy hart, toe hy die nagmaal ingestel het? Wat was in sy hart, toe hy gesê het, op die dag, die aand, wat hy verraai is, gesê het, toe hy die brood gebreek het en gesê, dis my lichaam wat vir julle gebreek word. Toe hy die beker geneem het, dis die nieuwe testament of die nieuwe verbond in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Dis die gedeelte wat Paulus vir ons gee in 1 Korintiërs 11. Hy sê, want ek het van die Here ontvang, is my baie interessant, hy was nie teenwoordig toe Jesus die laaste nagmaal saam met sy, die aand, die nagmaal saam met sy disciples gehou het nie. So, dis my baie interessant dat hy sê, want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelever het, dat die Here Jesus in die nacht waarin hy verraai is brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ek die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die nieuwe testament of die nieuwe verbond in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Nou, ek gaan nou vir julle die Amplified uit lees, maar ek het in die eerste plek gaan kyk na wat beteken dit as die Bybel van praat van tot my gedagtenis. In remembrance, sê die Engels, of me, in remembrance. Dis meer as om net daaraan te dink. Dit is om dit te herdenk, wil ek amper sê. Die woordkie memorial, dis die Griekse, in die Griekse woordeboek praat hy van die Griekse woord, a memorial.
En dit betekent to call to mind. Nou, dit is baie interessant, diezelfde woord, alhoewel hy voorvoegsel het, maar maak nou nie saak nie. Toe die Here die evangelie by die heidene wil uitbring, lees ons in Handelinge 10 vers 4, sê hy vir Cornelius, die hoofman van oor 100, en die engel het na hom toe gekom en hom verskyn, en die engel sê vir hom, jou gebede en jou almoese het by God in gedagtenis gekom. Met ander woorde, dit was soos een memorial, dit is soos een monument in Godse teenwoordigheid. So jou almoese, jou dit wat jy gedoen het, dit waarmee jy bezig was, as jy nou self gaan lees daar in Handelinge 10, dan sê jy dit daar sien. Dit is die dinge wat by God het dit soos een monument geword, wat jy gebou het in sy teenwoordigheid. En dit is my baie interessant, dat God dit vir hom gesê het. Nou hierdie woorde, hierdie woord, die gedagte, remembrance, a memorial, dis die selfde gedagte, ten opzichte van die nagmaal, doen dit tot my gedagtenis. So met ander woorde, wanneer ons die nagmaal gebruik, is dit vir my en vir jou belangrik om... Oké. Okay. Dat was een beetje net van een smash geweest. Dankie. Dankie, Jules. Geef me maar een... Okay. Dankie. Ik denk dat het alright nou. Ons sal hom onthou. Okay. So, dit is vir my belangrik dat ons sal besef, dit is iets wat ons moet, wat elke keer wat ons nagmaal gebruik, die vers 26 sê, so dikwels as julle hierdie nagmaal hou, skies toch, laat ek nou in die dag kom, ek sal nou my berings weer by mekaar kry, want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, die Amplified sê dit vir my baie mooi, hy sê in 1 Korintiërs hoofstuk 11 vers 26, for every time you eat this bread and drink this cup, every time. Een van die dinge wat ek glo werkelijk, is ek denk die kerk het partykeer die werkelijke betekenis van nagmaal weggevat. Nagmaal is iets wat ons in ons huise behoort te doen, amper op 'n dagelikse basis. Dis iets wat ons by die Rooms-Katolieke kan gaan leer. Hulle praat van a daily mass. Met ander woorde, dis a dagelikse nagmaal wat hulle in die oggende het, sover ek weet. Ken het nie baie goed nie. Maar so met ander woorde, wat vir my belangrik is, hy sê, every time. So, dit moet nagmaal is nie 'n gewoonte nie. Dis nie iets wat ek maar doen, want dit is nou maar die regte ding om te doen. Eenmaal 'n maand as gemeente hou ons nagmaal. Ons behoort eintlik op 'n daaglikse basis as gesin nagmaal te hou. En die belangrikheid daarvan is om te verstaan waaroor gaan dit. So, nou die Amplified vertaling sê dit so. Hy sê, for every time you eat this bread and drink this cup, every time, you are representing and signifying and proclaiming the fact of the Lord's death. Elke keer wat ek met ander woorde nagmaal hou,
is daar drie dingen wat gebeur. Wat die Amplified nou sê, you are representing, so met andere woorden, hierdie nagmaal, hierdie beker en hierdie brood, dit verteenwoordig, dit verteenwoordig iets. Hy sê daar, the fact of the Lord's death. So hierdie gaan oor die feit dat Jesus gesterf het en opgestaan het. It's about the fact of the Lord's death. Dan gaan hy verder, dan sê hy, dis nou die, dit verteenwoordig Jesus se sterwe en opstanding. Dan sê hy, signifies, dit dui op die Jesus se dood en opstanding. Met ander woorde, dit wys heen. En dan die derde een sê, en dit is nogal vir my een belangrike een, hy sê, signify, en dan die derde een, hy sê, proclaiming the fact of the Lord's death. So met ander woorde, eindelijk, wanneer ek nagmaal hou, is het eindelijk een proclamatie wat ek maak. I'm proclaiming something. Een proclamatie kan ons ook sê, dis soos een belydenis wat ek maak. Nou, ons ken allemaal belydenis van sonde, maar hierdie is anderster. Die woord sê ook, as in Romeine 10 vers 9 en 10 sê, as ons met ons mond die Heere Jesus bely. So met ander woorde, dis een verklaring, ek sê met my mond, Jesus is die Heere. So wanneer ek nagmaal gebruik, it's a declaration that I make. Dis een verklaring wat ek maak. En ek het dit hier neergeskryf, ek het sê, dis een verklaring in die geesteswereld wat ek inmaak, in werkelijkheid. En ek sê, wat verklaar ek? The fact of the Lord's death. So die feit dat ek nagmaal gebruik is eindelijk een verklaring. Toe ek dit begin verstaan het, toe besef ek, wat ons doen baie keer, wat gebeur, mense ervaar goeders in hulle huise partykeer, goeders wat rondskuif, en goed, daar is goeders wat gebeur, en geluide wat gehoor word, wat dan mense achterkom, maar daar is nie gawe goeders in die huis nie. Dis gewoonlik, ek wil amper sê, demoniese magte, wat een of ander recht gekry het om daar te functioneer. Deure klap en ons was een stadium in een huis waar die computer was aan, of die computer is af, en dan gaan die computer net aan. En nou het ons een duifie ook hier so. Eventful morning. In elk geval, en wat nou vir my, sal nie die duifie skiet nie. Maar wat interessant was by hierdie plek, die computer gaan net aan. Niemand sê die computer aan, tjoeps, aan is die computer, en sulke goeders. Nou wat ons dan gedoen het, is wat ons dan gewoonlik doen, is ons, as mense vir ons vra, dan gaan ons na hierdie huis toe, en ons gaan gesels met die ouwens, en ons probeer uitvind, wat is dit wat die bose die reg gegee het? Die keer ervaar mense, en is dit, sê maar, dit was opa Grootjie se huis gewees, hy daar geblei, en dan word elke nou en dan verskyn hy, iemand sien hom in die huis, jy weet, ja, hy, en dan sê mense, hy kon nie tot rus kom nie, en sulke stories, dit is eindelijk strooi, want dit is een demoniese mag. Maar daar is een rede waarom hulle daar is, en die reg het om te functioneer. Mense het hulle die reg gegee. Baie keer as jy dan ingaan, dan vind jy uit, hierdie ouens het ergens na Songoma toe gegaan, en goeders in die huis gesit, en goederkies gedoen, om een of ander vloek oor die huis te breek, of wat ek al. Nou, wat ons dan doen, om een lang story kort te maak, een van die dinge wat ons doen, ons bely is, ons weet van iets, as ons nie weet, nie kennis het, of feite het nie, dan bely ons dit in elk geval, in beginsel, en dan sal ons op die einde, nagmaal hou. En die, ons breek die broodjie en ons gebruik nagmaal. En wat doen ons? We make a proclamation in the spirit world.
ons verklaar in die geesteswereld. Ons sê, ons verklaar hierdie plek is nou onder Godse bescherming. Die naam van Jesus is nou hier. Hy is die Here van hierdie plek. En op die manier verklaar ons dan, en die bose het geen recht meer om daar te wees nie. So met ander woorde, die hele ding van nagmaal is vir my, die feit dat het, we proclaim the fact of the Lord's death. So eindelijk verklaar ons net en sê, Jesus het 2000 jaar gelede aan die kruis gesterwe, hy het sy bloed gestort en hy het opgestaan uit die doodheid. Maar as een mens nou verder gaan, is daar vir my verder in die proclaiming the fact of the Lord's death. Daar is een feitelijkheid wat saamgaan. The fact. What is the fact about the death of Jesus? Wat is die feit van sy dood? Wat se feitelijkheid is daarin opgesluit? En ek gaan net so een paar feite noem, voordat ons vanoggend nagmaal gebruik. Net een paar feite vir julle noem. Die feit van sy dood beteken in die eerste plek, dat sy bloed het my betaal vir my sondes. Dis die feit van sy dood. Dit is wat gebeur wanneer ek hierdie beker drink, uit hierdie beker drink, en ek verstaan waaroor gaan, dan verklaar ek, dan sê ek, hierdie bloed, wat hier verteenwoordig word, die bloed van Jesus, het my losgekoop van sonde. Dis wat ek verklaar, dis wat ek spreek. So, deur dit net te drink, maak ek eindelijk een verklaring in die geesteswereld. Dit verklaar verder dat ek nou losgekoop is, verlos is uit die mag van die duisternis. Die duisternis het nie meer die heerskappy in my lewe nie. Ek is verlos uit die mag van die duisternis en ek het oorgekom in die koninkryk van die seun van sy liefde. Verder, wat het vir my sê, en ek moet vir julle sê, daar is een klomp feite wat hiermee gepaard gaan. So met ander woorde, daar is een klomp goeders, jy kan dit gaan neerskryf, jy kan verskillende skrifgedeeltes gaan neerskryf, wat is die feit van sy dood en sy opstanding? Die feit is, hy het die dood oorwin, hy het sonde oorwin, hy het die duivel oorwin. Wat maak dat ek en jy autoriteit oor hom het? In sy naam. So dit is deel van die feit van hierdie dood van hom. Wat verder, deur die feit dat ek nou weergebore is, een kind van God is, het ek die gees van aanneming ontvang. Die woord sê vir ons in Romeine 8 vers 15, een van die my mees gewildste versies in die skrif. Want jylle het nie ontvang een gees, jylle het nie ontvang een gees van slavernij om weer te vrees nie, maar jylle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, eindelijk die rechte vertaling is seuns. Jylle het ontvang die gees van aanneming tot seuns, deur wie ons roep, Abba Vader. Aanneming tot seuns. Met ander woorde, die Engels praat van the spirit of adoption. Die gees van aanneming. Wanneer ons in Christus inkom, neem hy ons aan as sy seuns en dogters. En die as jy na die versie verder gaan kyk, dan sê hy, maar jy het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep, Abba, Vader. Met ander woorde, ons het seuns en dogters geword, van God die Vader. Hy is nou ons Vader. Ek wil graag vir julle lees, en dit het my net opnuut getref, toe ek nou hieroor gaan sit en dink het vandag, vanoggend. Ek lees uit Galasiërs hoofstuk 4, dit gaan nou juist oor hierdie hele gedagte van die gees van aanneming. Hy sê, in Galasiërs 4 vers 5 tot 7,
Nou gaan ek het vir julle lees uit die NIV, die New International Version. Hy sê, vers 4, but when the time had fully come, God sent his son, born of a woman, born under law. So op die regte tyd het God sy seun gestuur, to redeem those under law. Nou, hierdie dui op die jode, maar dit dui ook op ons, wat nou heidene is, want in Christus ingekom het. Hy sê, to redeem those under law, luister net hierna, that we might receive the full rights of sons. Toe ons die dag weergebore is, we receive the full rights. Dis wat die woordjie adoption beteken, aanneming beteken. Ek ontvang, die woordjie, as jy in die Grieks gaan kyk, die woordjie vir adoption beteken to be placed as a son. Om as 'n seun geplaas te word. So toe ek Jesus aangeneem het, en toe ek weer gebore is, is ek geplaas, I was placed as a son in his kingdom. Ek is 'n seun in sy koninkryk. Dis wat het beteken. Nou sê, in die proces, wat ek as seun aangeneem is, hy sê, that we might receive the full rights of sons. Een seun het sekere regte en voorregte in huis. Nou gaan hy verder, nou bou hy daar verder. Hy sê, because you are sons, omdat julle seuns is, God sent the spirit of his son into our hearts. Met ander woorde, die Heilige Gees het in ons harte ingekom en hier kom woon. En hy sê nou, the spirit who calls out Abba Father. Met ander woorde, die Heilige Gees roep in ons harte uit, Vader. Dis die Heilige Gees wat ons, ek wil amper sê, na die Vader toe trek en ons bewus maak van die feit dat ons seuns en dogters van God die Vader is. Ek wil het weer sê. Dis die Heilige Gees se getuienis hier binne in my. Dis waarom hy gekom het. Ek wil amper sê, in die heel eerste plek het die Heilige Gees in ons lewens ingekom om saam met my gees te getuig, om in my gees te getuig dat ek 'n seun van God is en dat God my Vader is. Bo enigiets anders is dit wat die Heilige Gees kom doen het, om my in daai intieme verhouding met die hemelse Vader te bring. Dis die getuienis, dis hy wat in ons harte uitroep, Abba Vader. In Romeine 8 vers 15 sê hy, ons roep uit Abba Vader. Hier in Galasiërs 4 vers 6 sê hy, die Heilige Gees roep uit Abba Vader. So daar's 'n samewerking met die Heilige Gees wat ons bewus maak van die feit dat ons een is met God die Vader, dat hy ons Vader is en ons is sy seuns. Daarin is daar 'n belangrike ding dat ek en jy dit moet verstaan. Goed, the spirit who calls out Abba Father. En dan sê hy nou hiermee saam sê, so you are no longer a slave. Jy is nie meer 'n slaaf nie. You are no longer a slave but a son. And since you are a son, God has made you also an heir. Hy het jou 'n erfgenaam gemaak. En eintlik die nagmaal maak ons bewus van ons erfenis. So wanneer ons die beker drink, die woord sê, die nuwe verbond in sy bloed, deel van daardie verbond wat hy met ons maak, is sy woord, die nuwe en die ou testament. En wat doen 'n testament? 'N testament sê in werklikheid, dit wat ek en jy van God geërf het, of wat ons geërf het op hierdie aarde,
van my ouders. As iemand, een van die ouwe, as ons ouders doodgaan, dan laat hulle erfdeel achter. En dis wat ons ontvang. Dit is, so met ander woorde, hy sê, in Christus, in die feit dat ons seuns en dogters van God die Vader is, maak van ons erfgename. En dit is deel van die feite van, wel as ek het so kan sê, van sy dood. So, nagmaal is nie net een ding wat, wat ek hou en ek moet nou probeer om te dink aan Jesus wat vir my gesterf het nie, daar is baie meer as dit. Dit is basis gaan oor die feit dat hy vir my gesterf het, maar daar is baie meer opgesluit as om net die broodjie te eet en die beker te drink. It's about the fact of his death. Die feitlikheid van sy dood. Dit sal vir jou en vir jou goed wees om te gaan en te sê, kom ek skryf 'n klompie feite neer wat die Bybel vir my sê van wat het beteken om weergebore te wees. Wat het beteken om 'n kind van God te wees. Dit is wat die nagmaal vir my en vir jou beteken. So die nagmaal is baie meer omvattend as wat ek en jy ooit kan dink. En ek het, soos ek gesê het, ek het my ten doel gestel om meer en meer te verstaan, dat ek die volheid daarvan kan verstaan. Die volheid van dit wat die nagmaal insluit. Want dit is vir my en vir jou gegee. En Jesus het dit met 'n rede vir my en vir jou nagelaat. Hy het vir 'n rede, hy het dit nie maar net gedoen nie, om net aan hom te onthou nie. Daar's iets opgesluit. Daar's een van die skrifgedeeltes wat vir my baie kosbaar is. Die Engels, juist die Amplified sê dit, in 1 Korintiërs hoofstuk 10 vers 16 sê, ek wil dit net vir julle lees, 10 vers 16, hy sê, the cup of blessing, die beker van seën. Nou as jy daaraan begin dink, sien, dis baie keer wat 'n mens dan net begin doen, wat, as jy dink aan 'n beker, die beker van seën, die beker is die Nuwe Testament in sy bloed, want nou onthou ek iets, toe Jesus in Getsemane was, toe het hy gebid, en hy het gesê, Vader, as het, laat hy die beker by my verby gaan. En as een mens nou gaan sit en jy begin dink, beker, wat, die beker wat Jesus moes drink, toe Jesus in die beker inkyk, toe sien hy die kruis, en hy sien die lyding, en bo alles, hy sien die hel. Dit was in die beker opgesluit. So geen wonder, Jesus het gesê, Vader, hy het geweet van die begin af, dis die pad wat hy sal loop. En ek dink nie, Jesus het probeer uit die deal uitkom nie. Ek dink nie, dit was so nie. Ek dink, dit was meer het kwestie van, hy wil seker maak, is die regte tyd, maar dink daaraan. So Jesus het die beker van vloek, die beker van sonde, die beker van die dood, die beker van die vervloeking, die beker van siekte, die beker van die hel, het hy gedrink. Sodat ek en jy die beker van seën kan drink. Is dit nie wonderlik nie? Jy sien, so met ander woorde, wanneer ek nagmaal gebruik, is daar baie meer as wat ons net op die oog af sien. Daar is 'n geestelike rykdom opgesluit in nagmaal. Die broodjie wat ons breek, ek herinner my altyd daaraan,
en ek gaan daarmee eindig. In Galasiërs hoofstuk 3, daai welbekende gedeelte. Hy sê, Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons 'n vloek te word. Want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat aan hout hang. Vervloek is elkeen, in die wet, in die Ou Testament wet, sê hulle, vervloek is elkeen wat aan hout hang. So Jesus het aan die hout gehang met sy liggaam. En die woord sê vir ons, met ander woorde, hy het aan die hout gehang, vervloek is hy. So hy die vloek geword. So dat ek en jy kan geseën word. So, ek wil vandag vir jou aanmoedig. Met dit, as jy dit begin verstaan, en jy begin nagmaal te hou by die huis, saam met jou gesin, en jy gesin is, jy op jou eie is, kan jy op jou eie ook nagmaal hou. Dis jy en die Here wat dit doen. Onthou dit, die woord sê, sy liggaam is vir my en vir jou gebreek. Hy het die vloek geword. En, hy het dit moontlik gemaakt, sodat jy verlos kan word van die vloek, en die seën, die Vaderse seën kan ontvang. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie net vandag vir die realiteit van die dood en die opstanding, Here Jesus. Dankie dat ons ook in hierdie tyd met aanstaande naweek meer as ooit bewus kan word daarvan. Ons loof U net daarvoor. En my gebed is, Here, dat U deur U Gees net sal kom en net ons geestelike oë sal oopmaak en dat U will give us understanding and revelation, openbaring, Here, van die realiteit van dit wat U teweeg gebring het. En rondom die nagmaal.